Hallo julle en baie welkom by Coming Home. Dit is een wonderlijke voorreg om vir julle hier so te hê. Baie dankie vir die van julle wat moeite gemaakt het om soos vir ons vir die volgende 4 weke net te kom join en te kom net ervaar hoe die Here soos in ons werk en deur ons werk. En ja, ons het vir Sondag wat daar voorbij was, was nou die eerste keer wat ons net lekker saam gekuier het. Baie dankie vir die van julle wat gekom het. Na dit toe, en ja, en ons gaan gesels net rondom hierdie kwestie van coming home, en die onderliggende vraag wat ons soos gaan aanspreek, soos deur ons 4 Sondae, gaan maar oor die kwestie van beheer, en jy weet, is God regtig in beheer, en is, jy weet, daar ander mates van beheer wat ons toepas, en ek wil vir julle nooi, ek wil vir julle vra om soos, net in die tyd wat ons by mekaar is, ek weet, dit is ongemakkelijk, jy weet, dit is, jy is nou genooi na hierdie plek toe, en jy sien die mense wat vir jou gesê het, om nou saam te kom, en jy het soos die hinkering in jou hart, jy wil graag kom, maar jy weet nie wat om te verwag nie, jy is miskien bang vir wat mense vir jou gaan vra, maar ek wil soos sommer aan die begin net vir jou sê, luister, wees rustig, wees net rustig rondom al die goed, die Here gaan met elkeen van ons op 'n pas stap wat ons mee soos gemaklik is, en ons gaan regtig soos net in hierdie tye gaan ons saamgesels, rondom die woord van God, ons gaan saamgesels oor dit wat uit die woord uit op ons van toepassing is. Maar met daai wat ek soos nou gesê het, wil ek ook vir jou in 'n sekere mate net so 'n bietjie aanmoedig ook, en ek wil sê, luister, so ver soos wat jy gaan toelaat om jou hart oop te maak, so ver gaan die Here kan net 'n werk van genesing in jou lewe en in jou hart kom doen. So iewers tussen daai twee, sonder te veel ongemak, maar ook nie met te veel gemak nie, wil ek hê ons moet hierdie volgende 4 weke van Woensdag wat ons by mekaar is en gesels rondom hierdie goeders aanpak. En ons moet saam die Here net soos soek in dit wat die vraag in ons hart is. En daarmee wil ek julle aanmoedig. As jy enige vraag het wat in jou hart is, rondom die goed wat ons bespreek, of daar is iets wat jy voel, of wat ook al, soos, wees vrymoedig om soos die goeders te deel, jy weet. Die enigste dom vraag wat daar is, is een vraag wat nie gevra is. En 10-1 gaan daar mense wees, wat ook daar vraag het, maar hulle is daar ook nie te bang om het te vra. So asseblief, doen dit, en dan vra ons, die vraag in ons gesels daar oor saam. So, die formaat van ons Woensdag gaan wees, soos hierdie, ek gaan met julle gesels, net rondom die kwestie wat ons gaan behandel vir die 4 weke, so dit gaan 'n kort video wees wat ons kyk, en dan gedurende die video of aan die einde van die video dan gaan ons geleentheid hê om te gesels rondom van die goed. So dit is hoe dit gaan wees, en aan die einde gaan ons weer lekker kuier. Julle obviously nou saam net soos mekaar hallo gesê. Jy ken dalk baie van die mense nie, ander mense ken jy dalk, maar in daai plek waar ons by mekaar is, gaan ons net die Here se teenwoordigheid ervaar. So ek kan jou waarborg as jy hierdie doen so wat ek gesê, dan gaan jy nie na hierdie einde van hierdie 4 weke soos onveranderd hier weg gaan nie. So, dis wat ons die Here voor vertrou, en voor ek nou te ver voor myself uit hardloop, ek wil graag dat ons die Woensdae se gesprekke, wat nou gaan volg uit die Sondae uit, so ons gaan dit daarby connect, maar ek wil self 'n onderliggende boublok hê vir ons Woensdae wat ons by mekaar kom, en die boublok daarvan gaan wees Lukas 15. So, gaan lees hierdie skrif, jy weet, soveel as wat jy wil en soveel as wat jy kan, in hierdie volgende 4 weke, en dink oor dit, verstaan, dink oor die skrif, dink oor dit wat daar gebeur, dink oor van die goed waar ons gesels, hierso, maar uit daai plekke waar jy daai skrif oor dink, en soos net praat rondom daai goed met jouself, of met jou vrou, of met jou vriende, of wat ook al, kan die Here kom en hy kan 'n werk in jou hart en in my hart doen, gedurende hierdie 4 weke. So, Lukas 15 is die story van wat Jesus vertel. Hy vertel 3 gelykenisse in Lukas 15. Hy begin by die verlore skaap, en dan praat hy oor die verlore muntstuk, en dan van daar af gaan hy aan na die verlore seun toe. So dis die 3 gelykenisse wat Jesus vertel, en dis oor dit wat ons hele basis skep vir dit wat ons oor gaan praat. So, soos wat ek Sondag gesê het, is dit wat ons beleef in hierdie wêreld, weet, en jy kan nou maar wees wie jy ook al wil, soos daar is 'n mate van angst en van
jy weet net depressie en van soos alleenheid en van vrees, jy weet wat vir elkeen van ons beetpak in ons leven, jy weet, want omstandighede gebeur, goed gebeur, en jy weet, jy kom by 'n plek baie keer waar jy soos nie lekker weet hoe om goed te hanteer nie. En in daai plek het ons 'n mate van beheer wat ons wil toepas oor ons eie lewens. Jy weet, so daar's 'n verantwoordelikheidssin wat jy moet hê oor jou lewe, want jy moet soos eienaarskap vat van jou lewe, en rekenskap kan gee voor die Here vir jou lewe. Jy weet, maar daar's 'n negatiewe kant van beheer wat inskop baie keer as ons hierdie gevoelens en hierdie goed het. Wat om ons te beskerm of om ons te laat veilig voel of in beheer voel, jy weet, dan doen ons seker goed wat nie lekker is nie, maar weet jy, die druk wat uitgeoefen word is goed soos finansiële druk. Jy weet, baie van ons sit in maand tot maand situasies waar ons nie lekker weet waar gaan ons finansies vanaf kom nie. Ander van ons gaan weer deur emosionele druk. Jy weet, verhoudings val uit mekaar uit en daar's vreeslike emosionele impak net rondom jou lewe. So daar's 'n klomp druk wat kom en jy weet in daai proses voel baie mense hierdie alleenheid en angs en depressie en so aan en baie keer dan dink ons maar jy sien die fout is by jou. Jy moet nie so voel nie. Jy mag nie so wees nie. Jy mag nie so voel nie. En ons begin om soos weg te trek, jy weet, want ons dink en dit is eintlik maar alleen wat ons glo. Ons dink ons is nie soos die moeite werd nie, of ons is eintlik nie so goed soos daai is nie, of wat ook al. So, jy weet, kom ons lees saam hierso in Lukas 15, ons gaan begin by vers 4, en dis nou hierdie drie agtereenvolgende gelykenisse wat Jesus vertel, en die eerste twee gaan ons op vanaand fokus. Ons gaan in die volgende woensdag sal ons aangaan na die ander gelykenis toe, maar vir vanaand gaan ons gou 'n bietjie stilstaan net rondom hierdie eerste twee. Nou, Lukas 15 vers 4 sê, wat 'n man onder julle, wat 100 skape het, en een van hulle verloor, laat nie die 99 in die woestyn staan, en gaan agter die een aan wat verlore is, totdat hy dit kry nie. En as hy dit kry, sit hy dit met blydskap op sy skouers, en as hy by die huis kom, roep hy sy vriende en sy bure by mekaar, en sê vir hulle, wees saam met my bly, want my skaap het ek gekry, wat verlore was. En dan vers 7 sê, en ek sê vir julle, dat daar sal net soveel blydskap wees in die hemel, oor een sondaar wat hom bekeer, meer as oor die 99 regverdig is, wat nie bekering nodig het. En daar is die eerste story wat Jesus vertel. Tweede ene, is nogal vir my oulik, toe ek het nou weer lees, soos Jesus het die eerste story vertel, sê, daar was 'n man gewees, so toe doen hy daai, en toe die tweede story, toe sê hy, of, wat 'n vrou, wat 10 pennings het, as hy een penning verloor, steek nie 'n lamp op en vee die huis uit en soek sorgvuldig totdat sy dit kry nie. En as sy dit kry, dan roep sy haar vriendinne en buurvroue by mekaar en sê, wees saam met my bly, want ek het die penning gekry wat ek verloor het. So sê ek vir julle, is daar blydskap voor die engele van God oor een sondaar wat hom bekeer. Nou, kom ons gesels 'n bietjie rondom hierdie karakters in hierdie prentjie wat ons nou gelees het. So, hierdie man en hierdie vrou, en dan obviously die minstuk is nou 'n karakter, maar sin is nie regtig 'n karakter nie. Maar dan het ons die skaap, wat ons ook gaan gebruik as 'n karakter. Nou, dink gou by jouself, net daar waar jy is. Wat is die tipe emosie, dink jy, het daai man ervaar oor sy skaap? Ok? En die tweede een, wat is die tipe emosie het die vrou ervaar oor haar minstuk wat verlore is? Nou sit ons so nou dinkies, ja, okay, so, maar ek gaan gou vir julle dit meer in hedendaagse terme insit, sodat jy soos beter vir jouself kan vereenselwig in hierdie storie. Nou, hierso is 'n hedendaagse storie wat ek soos om uitgedink het, terwyl ek voorberei het. Daar was 'n sekere man en 'n vrou, wat op dieselfde dag hulle selfoon verloor het. Hulle het albei hulle besige dag net daar op ys gesit, en in elke plek waar hulle was gedurende daardie dag, sorgvuldig herbesoek. Hulle het die banke se kussings opgetel, om te kyk of dit dalk daar ingeval het. Hulle het verskeie kere dieselfde plek gaan besoek, om net te kyk of hulle nie dalk dit misgekyk het, toe hulle die vorige kere daar gaan kyk het. En met angs en bewing, het die man selfs in die toilet gaan kyk, of sy seentjie nie dalk dit gaan was het,
in die toilet nie. So, in die prentjie, nou wil ek vir jou weer vra, so nou kan jy jouself in die plek sit, want ek meen, nie baie van ons het skape en sulke type van goeders wat ons waarde aan heg nie, maar weet, wanneer ons ons selfoon of ons beursie of so verloor, dan is daar iets wat in die binnenkant van ons gebeur, wat anders is. En jy gaan soos uit jou pad uit, om daai ding weer te kan terugkry. So, nou wil ek julle vra, met dit in gedagte, en ons gaan, hier so net gou die video, terwyl ek praat, gaan julle net gou dit pause, en dan praat julle gou met mekaar, rondom hoe jy dink, uit hierdie story het, en dit wat ek nou vir jou vertel het, hoe dink jy voel die Vader, oor jou? So, ek pause gou daar, en dan gesels julle gou met mekaar. Goed, so, hopelik het julle nou so 'n bietjie gesels rondom daai Vader se emosie wat hy ervaar, rondom dan net jou in daai sin. Maar kom ons gaan na die ander karakter toe in hierdie storie. Dit gaan oor die skaap. Jy weet, so met ander woorde jy en ek. En wat se emosie dink julle het daai skaap ervaar? Nou, jy hoef nou nie mekaar te gesels rondom dit nie, maar soos, weet, dis een ding wat ons soos al verby lees, en jy weet, mens gee nie reg ag daarop, oor hoe dit vir hy skaap moes gevoel het, terwyl hy daar buitenkant was nie. Ek het een keer, het ek soos net op Facebook een mooi ding gesien, wat hy ook gesê het, toe sê maar, jy weet, Jesus wat die 99 regverdig is los, om die een verlore een te gaan soek, maak jy regtig vir jou sin nie, totdat daai een, wat verlore is, jy is. Dan maak het sin. Dan is het anders. En, weet, allemaal van ons het sulke stories, of tenminste in een familie al sulke stories gehad, sê nou maar jy stap in een mall, of iwerster, waar daar klomp mense is en so, en jy is of die kind by jou paal, of jy is die vader wat soos een kind het, en in daai oomblik, soos raak jy of jou kind, weg. Weet, is in daai oomblikke wat soos hierdie hele tot stilstand kom van die wêreld omtrent, so reël raak vir ons. En, weet, ek gaan nou vir julle een video wys, weet, wat net vir my dit so vereenselwig. Maar die rede hoekom ek vir julle soos al hierdie goed sê rondom die emosie en al daai type goed, is wanneer ons oor angstigheid en depressie en vrees en, jy weet, alleenheid gesels, jy weet, dan is daai baie keer goed wat ons ervaar, maar ons sien nie dit in die historie van die verlore skaap en so aan. Jy weet, ons dink so af, ons moet wegkom van hierdie gevoelens af, want jy moet nie dit heen nie, vooral as jy een Christen is, as jy Christen is, moet jy verseker nie dit heen. Maar, die Heer het nie gesê soos, moet nie voel nie. Die Heer het nie gesê soos, weet, sny al die goeders af nie. Die Heer het gesê, luister, in die plek van angst, het hy vir ons gesê, be anxious for nothing, but in all things, in prayer and supplication, let your requests be made known to God. So, een van die sleutels wat die Heer vir ons gee, as het kom by angstigheid en so, en is, dit gaan oor soos, jy weet wie jou pa is, jy weet soos, waar naartoe jy kan gaan, en uit die plek het sê Jesus soos, moet vir niks angstig wees nie. En ek weet, is makkeliker gesê as gedaan. Maar, in hierdie plankie wat ek nou vir julle gaan speel, ek gaan nou vir julle een videoclip net speel, gaan oor Rafael Nadal, en hy is besig om soos tennis te speel saam met 'n klomp ander mense, as 'n klomp mense wat kyk, en even skielik is daar iemand wat sy aandag aftrek, een vrou wat soos begin skree, en hy kyk soos, en dan sal julle sien wat daar vanaf verder gebeur. Maar, daai type, kyk na die einde van die ding toe, soos kyk net wat gebeur, aan die einde, die emosie wat daar is, tussen die ma en die dogterkie. Kom, ons kyk vir dit. Ja, sal wees la pillat un pak.
s'ha animat en aquest segon set en sol. Sí, sí, s'ha guanyat una miqueta més. És que en el principi crec que havia abusat un poc massa de fer globo. El que serveix per als jugadors del seu nivell de les categories que el jugador per als juniors, doncs va bé. No va bé per les... No sé quin problema hi ha ara. Una jove que sembla que ha perdut la seva filleta. La seva filleta, Clara, diu. Una filleta rúbia, roja, perdó. Clara, que s'ha perdut. Però sembla ser... Estava desesperada sa mare i ara l'ha trobada. Que ja l'ha trobada. Ara la té. Tant de sort. I sa filleta també, que plora desesperada. Ara se troba. Tant de sort. I ovació d'aquesta resta, una abraçada, i tot ha quedat en un ensurt. Sí, sí, i tant. Només que desespera quan fas un nen. Però la mare ha trobat el partit, eh? Això és igual que sigui una exhibició, que sigui final de Wimbledon, a l'altura igual. Sí, sí, bueno, és que és molt més important. Goed, so, soos wat julle nou gesien het daar, jy weet, daai ma is... Jy weet, sy het al die emosie wat ons dalk nou bespreek het, het sy in haar hart, want haar kind is weg. En die story wat Jesus vertel, is die type ding, die emosie wat die vader moet ervaar oor sy kind, oor die skaap wat weg is. En dan, na die ander kant, weer die kind, of die skaap wat ons gedoen het, soos net die absolute soos verlichting, wat dan eindig net soos een oorgawe in mama's hande in, en in een huil in, en in een druk in, wat het so boekdele spreek van wie ons is, en dis wat ek soos vir ons net wil voorhou, is soos, maak nie saak hoe oud ons raak nie, ons allemaal het hierdie hinkering om gevind te word, jy weet, om in die vaders arms te kan inhardloop, jy weet, as hierdie wereld druk en as hy sy goeders vir ons gooi, jy weet, dat die mens een plek kan hee, waarna jy kan gaan en sê, papa, en dat jy gevind kan word, en die vader wil ons vind. Die vader wil soos daar wees vir ons. Vir jou en vir my. En wanneer jy die angst en depressie en al die gevoelens jou beetpak, dan wil jy graag ook beskerm voel. En as jy eensam is, dan wil jy graag een hand hee wat soos uitreik na jou toe en jou nader trek. En dit is met die laatste skrif wat ek vir julle gaan afsluit in Sefanja 3 vers 17, wat net vir my so mooi is. Sefanja 3 vers 17 sê, die Heere jou God is by jou. Hy is een held wat verlossing skenk. Mooi. Hy is een held, jou held. Hy is een held wat verlossing skenk. Hy verheug hom oor jou met blydskap. Hy swyg in sy liefde en hy juig oor jou met 'n gejubel. Ek dink vir baie van ons, uit die plek van alle die emosie wat ons ervaar, sukkel ons om te sien, dat die vader eintlik so voel oor ons. Ons dink soos op die heel beste, gaan hy dan so vir ons kyk en net sê, mooi gedoen, jy het dan gemaakt wat hy glad nie. Hy sê, help wat jou wil red, want hy jubel en hy juig oor jou, hy dans oor jou. So, soos wat ons afsluit, en jy nou weer gaan gesels, ek wil graag hê dat jy met mekaar moet gesels net rondom jou emoties en wat jy ervaar, en as jy dit wil vat uit die stories uit, of uit die videoclip wat ek jou soos net gewys het, gesels met mekaar, moontlik is daar soos een plek waar jy so gevoel het, so alleen, weet, of weggeraak, selfs al het dit fysisk met jou gebeur, dan kan jy vir die mense vertel daarvan. Maar, in hierdie plek, waar ons soos met mekaar gesels, kom huis toe, want die vader, hy wacht vir jou. So, nadat ons die fliek gekyk het, die stukkie video gekyk het nou van die meisiekind wat gevind word die rama, gesels met iemand, of net met die mense daar rondom jou, en vertel vir hulle van een keer wat jy moontlik soos aan enige van die kant, of jy jou kind, of jouself, of dan jou selfoon, of wat ook al verloor het, wat jy soos net, en moet nie sê, dis wat ek gedoen het nie, maar soos, probeer om soos te beskryf hoe jy gevoel het, toe daai goed gebeur het. En dan kan jy die story soos slaan maak en vir die mense soos vertel wat daar nou gebeur het aan die einde. Maar dis maar waarvoor ek soos, wil jy moet soos probeer gaan, is soos, hoe het jy gevoel in die oomblik toe hierdie met jou gebeur het?
En dan wil ek hê jy moet soos 'n klein bietjie weerbaar raak as jy so voel. Uit hierdie plek van soos jy weet angs en depressie en vrees en alleenheid. Met wat is van daai word jy die meeste aangeval in hierdie wêreld? Dan wat van daai is die wat jy die meeste moet veg? En dan wat doen jy in daai plek wanneer jy soos daai gevoelens ervaar? So ek weet is er al een, maar soos as jy vrymoedigheid het, deel dit met die mense wat saam met jou is.